Goeiedag my mense, welkom terug by nog 'n YouTube video saam met my, Tinus Buys. En vandag op die spyskaart is arms en rug. Ek het klaar my oats geëet, so ek is reg vir hierdie ding. Ek gaan by die gym kom, ek gaan 'n pre-workout koop, ek gaan dit drink en dan gaan ons 'n lekker groot pump kry. En hopelik is hierdie video entertaining. Laat weet my en sê my of jy nog van hulle soek. Dankie. Dis 'n koue dag. Now, the only place to go from failure is to win. And keep winning until I attain my dream. A dream they clung to and risked their lives for. My dream is already smeared with blood. I don't regret. I don't feel guilty. But I'd rather sacrifice myself than watch any more innocent children die in the name of my dream. Alright, wanneer jy T-bar row sien, 'n ding waarop ek wil fokus is om met jou elmboog te trek. Net soos met enige rugoefening is dit belangrik om op jou elmboog te fokus en nie jou arms nie, want as jy op jou arms fokus, voel jy dit in die biceps en nie in die rug nie. So wanneer jy met jou elmboog trek, gaan dit meer van jou upper back wees. Alright, hierdie is nou my laaste set van T-bar rows. En wat ek gaan doen is, ek gaan 'n drop set doen. Nou, dis nie die beste ding vir muscle growth nie, maar soms moet jy self wat meer druk as wat die spier dit wil toelaat. So 'n drop set is die beste ding wat jy kan doen in daardie geval. Goeie set. Where did you learn what it means to reciprocate? How much can I be expected to tolerate? So I started to think about the plans I made today. And you just can't call a spade a spade. I watch the moon, let it run my mood. Can't stop thinking of you. Alright julle, dis Future Tinus hierso. Ek wil hierdie klip insit en ek weet baie mense dink dit is weird, maar soos julle kan sien oefen ek nek hierso. Nou kyk, om nek te oefen is definitief nie iets wat algemeen is nie, as ek dit so kan stel, maar dit is wat ek begin doen het omdat ek 'n groter nek wil hê, want ek hou van die look en dit help jou verskriklik baie, veral as jy so sparring doen vir boksing, want ja, ek doen boksing as cardio, maar ek geniet dit om te spaar en om jou nek te oefen help jou om knockout houe te vat soos 'n champ. So, as jy groot nek wil soek of jy beter wil word met boksing of om 'n hou te kan vat, oefen jou nek, asseblief. Ek doen 2 sets hierso van soos 2 keer 'n week. So ja, doen dit as jy wil, want dit help jou. Alright mense, so ek stap nou huis toe. My hande is seer, my voorarms is seer, alles pyn net. En is oukei. Ek is self hard gedruk. Dat ek hier is om vandag om te rus en môre ook. En hopelik teen maandag is my voorarms beter, want hierdie is net pynlik. So op die oomblik is ek nou 'n bietjie besig om my een program te finaliseer. Ek is wel 'n coach vir bodybuilding en het ek soos powerlifting begin doen, maar net een kliënt, sy naam is JJ. En tot dusver het ons sy totals, ek dink 40 kilogram opgebring, so dis nie te bad nie. Veral vir iemand wat nog steeds moet leer hoe om 'n powerlifting coach te wees. Maar ja, die program, ek sal die goeders net mooi uitblur. Lyk daarom nie bad nie. Dis 'n 6 week program. Hy is nou heeltemal klaar. Ek het net 'n paar dinge gecheck. So ja, ek gaan gou net winkel toe gaan. Al die goeders is net 'n scam. Die grootste scam op aarde. Wat die flip is 'n booty builder? Soos, huh? Goeie nuus. Ons het goedies gekry. Ek weet nie wat doen mense hierdie goedie of hoe spreek mense dit uit nie. Maar dit is baie lekker. Ek weet nie hoe pronounce, ja. Ek weet daar staan lekker, maar ek weet nie hoe pronounce mens daai woordjie nie. Maar hierdie sweeties, hulle is baie lekker. Bietjie background. Ek speel nou al 3 weke weer Clash Royale, né? Toe ek die game weer gedownload het, was ek by 2200 trophies. Ek het laas jaar laas gespeel. En ek het in 3 weke meer as 2000 trophies gepush. Met hierdie spesifieke deck, soos hierdie enetjie, né? Lieg ek nie vir julle nie, het ek soos, ek dink in die afgelope soos 15 games 2 verloor. Jy is amper 'n guaranteed win. Ja, natuurlik, dit vat bietjie skill, maar dude, try net die ding. Ek het nie eers Evo Mega Knight nie. Is nie eers nodig nie. Al wat ek kort is evolved, wat noem mense die ding? Wizard. Met selfs al 'n gewone wizard. Hierdie ding werk. Soos ek kan nie vir julle verduidelik nie. Soos dit werk. Mega Knight is great vir offense en defense. Soos hy vat enigiets, selfs freaking wat ek met my woorde. Evo Pekka. Hy vreet deur daai ding. Jy smyt hom neer, hy eet hom. Kyk, Clash Royale is een van daai games waar jy kind of bietjie geld moet spandeer om goed te kan wees en ek gaan bieg. Ek het die pass gekoop. Nie duur duur ene nie, maar die gewone ene. En dit het my baie gehelp om my goed te upgrade. En ja, ek is nie free to play nie. Alhoewel ek nie daarvan hou om geld te spandeer op 'n game nie, het ek nou maar. En dit is ongelukkig een van daai games. So as jy nie geld kan spandeer op 'n game nie, né? As jy net aanhou speel, alle challenges doen, sal hulle Mega Knight verniet vir jou gee. So asseblief, probeer dit net. Want dit het my baie gehelp, soos genuine.